Sandros Michelle Adams het vir Linda Siebrits en Charisse Dubel skuldig bevind aan manslag en nie aan moord nie, soos wat die staat aangevoer het. Volgens die twee vrouwen se bekentenisse het hulle die 65-jarige Johan Kieser bedwelm en beroof voordat hulle hom by 'n bergpas afgegooi het. Charisse Dubel het kort na Johan Kieser se dood by die polisie gaan bieg. Haar vriendin Linda Siebrits het toe ook 'n bekentenis afgelê oor wat precies tussen 4 en 7 januari 2015 gebeur het. Hulle het albei skuldig gepleit op aanklagte van diefstal, regsverydeling en die besit van dwelms, maar onskuldig op 'n aanklag van moord. Albei vroue is eers op borgtog vrygelaat, maar Dubel het nie haar borgtogvoorwaardes nagekom nie. Sy word sedert 10 in die Paulsmoor gevangenis aangehou. Kieser se enigste kind, John, is teleurgesteld en verward oor die uitspraak waarvoor sy al 6 jaar lank wag. I was hoping they would be found guilty of murder. And that's what I was hoping. I'm feeling terribly disappointed. But there's nothing I can do about it. It's just sad because they get to live their lives and they've taken a life. Siebrits het die hof alleen verlaat, maar is deur 'n vriend ondersteun. Dubel se ma, Debrie, het haar dogter by die hof bygestaan. Die derde beskuldigde in die saak, Hendrik Boonsaier, is in 2019 dood. Adam sal in Julie die redes vir haar uitspraak verskaf. Nadine Tron, E-Nuus, Kaapstad.